besigheidseienaar om na hul suksesverhaal te luister. Sakegesprek elke maandag tussen 2 en 3 net hier op EdenFM. Ja, welkom terug. Dit is presies 14:28 en ons het nog so 'n halfuur oor, maar dit gaan 'n baie opwindende halfuur wees. En soos beloof het, gaan ons vanmiddag praat met 'n entrepreneur. Nou, Suid-Afrika het entrepreneurs nodig soos nog nooit tevore nie. En hoekom sê ek dit so? Hoekom herhaal ek dit so? Op hierdie stadium is ons jong mense, dan praat ek hier tussen 18 en 35 jaar oud, is omtrent 61, kan naby aan die 63% van daai jong mense is werkloos. En daar's nie geleenthede in die formele mark waar hierdie mense geakkommodeer moet word nie, of kan word nie. Nou, entrepreneurskap volgens my is die enigste manier hoe ons hierdie groot probleem, amper bloed op die straat, soos dit net nou genoem het, kan oplos, waar ons kan werk skep vir jong mense. Nou, vanmiddag voor my, langs my sit 'n persoon, en ek het nou sy aansoekvorm hier voor my, en hierdie aansoekvorm is voltooi die 21ste van die 8ste maand 2018, en dit was met die opleiding van die AAI hier in George, die groep wat daar was, en hierdie persoon was natuurlik op die einde van die dag, na ons die Dragons Den die uitklop kompetisie gehad het, en ek onthou so goed nog, was hy aangekondig as die wenner, oorweldigende wenner, en terwyl ons van lig af is, het hy vir my gesê, vandag of môre met my vrou se verjaarsdag, presies 7 jaar terug, het hulle eerste koerierpakkie gery. Dis waar die besigheid begin het. Nou die besigheid sien ek het nie begin net sommer van die vloer af nie. En dit wil ek eintlik vanmiddag 'n baie belangrike punt hier sê. Hy het vir 'n kwessie van 6 jaar het hy by 2 verskillende koeriermaatskappye eers gewerk as 'n drywer. En aan die ander kant hy die vaardighede en die kennis is opgetel oor hoe werk hierdie bedryf en homself geskoor en seker maak hy weet hoe werk die tegniese aspekte van hierdie hele besigheid en dan natuurlik het hy besluit ek is nou gereed om 'n besigheid te begin en langs my sit 'n man met die naam van Lambert Maart van LHM Couriers. Goeiemiddag Dr. Willie, aan die luisteraars van die Stem in die Paradys EdenFM. Lambert, dis absoluut 'n voorreg om vanmiddag te hê, weet. En daar was so lank tydjie wat jy nou weg was, maar jy was nie weg nie, jy was in besigheid gewees. Jy het besigheid gedoen, jy weet. En ek kan nog onthou jou voorligging wat jy gemaak het, 'n baie inspirerende jong mens, en ek sien vanmiddag nog steeds baie inspirerend, jy weet. Kom ons gaan net gou terug na die begin toe. Hoe het dit gekom dat jy hierdie droom gekry het om hierdie koeriermaatskappy begin? Soos jy sê, 7 jaar, môre presies 7 jaar terug die eerste koerierpakkie gery. Hoe het dit gebeur? Waar het dit vandaan gekom? Ja, Dr. Willie, soos genoem het ek eers in die Human Resource afdeling in Workforce gewerk, maar ek was eers ook op die pad, het ek eers trok gery, daarna in operations in, en van operations is ek in admin in. En daar het ek so 'n bietjie computer opgedoen. Van daar af is ek deur Triton Express toe, waar ek die wêreldse opleiding en ondervinding ondervind het. En ook short course gedoen daar by Demlin, Strategic Logistic Management. Okay. Wat ons daar so gedoen het, reeds om my bietjie vaardigheid op te skerp. En daarvan dan het baie van die kliënte ook genoem dat hulle sien ook potensiaal, en daai tyd was ek bietjie jonk, tot ek self het nie so raak gesien nie, en net het die bestuurderes van Triton gesê, sy het dit lankal gesien. Toe sê ek vir nee, maar nie nou sê die, ek moet net nog atelier toe kan nie na die dag gaan nie. Ja, en so het ek 2012 het ek besluit, ek dink die tyd was ryp, toe ek net, einde 20 jaar het ek net klaar gemaak met die kursus, en 2012 toe ek vir Triton Express bedank, en kursusse gaan loop by SIDA, en daarvan dan het ek maar net hier en daar so 'n bietjie opleiding gedoen om bietjie meer te vind in die administratiewe sy van besigheid, want operasioneel is ek bietjie skerp, ek weet hoe my pakkie af te lei, hoe my kliënte approach, die Afrikaans benader, ja. Benader. En toe het ek so 'n bietjie opleiding gedoen, en 2012 Oktober het ek die besigheid geregistreer,
En soos genoem 2013, die 4de Februarie het ek my eerste pakkie Plettenberg baie toe gery vir Hendricks Fabrics daardie tyd. En ek het begin soos jy sê van scratch af, maar die scratch was nie scratch in ondervinding nie. Ek het begin met 'n enkele pakkie, 'n Ford Bantam 2008 model. En sy het daar goed gedra vir die tyd. Daarvandaan het ons uitbeweeg, toe ek groter kontrakte gekry. Ek was by Courier Eat, so 'n bietjie Triton het my natuurlik bietjie kwai werk gegee. Die destydse Blue Express. So het ek maar hier en daar het ek kliënte opgebou. En 2012, 13, 14, 2015, toe die bakkietjie sy tol geëis. Hy het te veel vrag gevat. En 2016 toe vind ons uit, nee, maar die een bakkie is nie genoeg nie. Toe koop ek 'n karretjie by. En 2017, die jaar wat ons die opleiding gedoen het, toe het ek 'n groter bakkie, 'n Ford Ranger gekoop. En die karretjie het ons toe getryd vir nog 'n Bantam. En vandag het ons 4 rygoed, ons het 4 bakkies. En dan het ons 'n karretjie waarby ons specials doen. Ons doen groot kliënte, soos Courier Eat, Southern Ride Couriers, Fast and Furious, Triton van selfspreekend. En dan het ons nog hier en daar 'n privaat kliënt wat ons diens. Ons dienste strek tans op die oomblik doen ons Mosselbaai en Nys na daagliks. En dan doen ons ook die groter Karoo wat so bietjie van 'n uit George het soontoe is dit bietjie van 'n uitdaging want dit is baie ver. So die besighede doen om sekere dae en omdat ons kompeterend lê op hulle vlak, doen ons ook die dae en waar ook al 'n kliënt 'n pakkie nodig het, diens ons die kliënt soos die kliënt dit verlang. Sjoe, Lambert, jy noem nou 'n paar goed en ek wil nou 'n bietjie teruggaan. Jy begin om te sê dat jy het jy baie ervaring opgetel, 'n drywer en jy het jou admin op datum gebring, het jy verseker hoe werk hierdie besigheid. En ek wil kom by een belangrike punt. Jy weet, ons mense is altyd te bang. Ek meen, ons sê, ons het nou hierdie vaardighede gekry, ons werk nou vir 'n baas, ons kry nou 'n salaris, maar daardie oomblik wat jy besluit het, vandag gaan ek my nuwe besigheid begin, of my eie besigheid begin. Kan ek jou vra om daai oomblik met my te deel? Hoe het dit gekom dat jy die besluit geneem het, dat ek gaan my werk los, en ek gaan die talente in my, want uiters talent lê ek by jou, nie by jou waar. Die talent en die ervaring en die ondervinding is by jou, maar ek wil graag weer daai besluit. Want baie van ons entrepreneurs kom by 'n punt dat ons net nooit besluit nie. Ons praat van besigheid, maar ons sit nie ons hand aan die skare en sê, maar nou gaan ons hierdie ding doen nie. Ek meen, ons het die selfvertroue in onsself opgebou en nou begin ons om doen. Kan jy daai gedeelte met my deel? Dr. Willie, jy weet, ek is derde oudste uit 'n familie van 9 waarvan ons 7 kinders, ons 'n maandpa is. En ek is die oudste seun. En ek het waargeneem hoe moeilik dit was op die plaas. Ons kom van die plaas daar in die Oudtshoorn distrik. En my pa moes baie hard werk. En ek sê baie keer ek gee so hier en daar 'n bietjie konsultasie of 'n bietjie raad. Dan sê ek vir baie mense, ek is van die ongelukkige gelukkiges. Ongelukkig omdat ek die matriek gemaak het nie. Gelukkig omdat ek vandag 'n entrepreneur is en iets kan voortbou en voortbring. So, en toe sê ek vir myself dat toe ek die besigheid begin, ek kan nie iets los, want ek het 'n goeie werk gehad by Triton. Ek kan nie iets los, iets begin, en wanneer dit moeilik gaan in die helfte van die pad, nou wil ek alles los. Terug nie. En daai stap het my, die geloof wat ek gehad het, nie geloof in myself nie, en die geloof in die abilities wat ek ontvang het, buite myself, vanaf die Here natuurlik. Dit het my sterker gemaak en my aanhoudend, veral wanneer dit moeiliker geraak het, wanneer dit moeilik gaan het, wanneer ek vir 'n week miskien 1 pakkie gery het, 'n maand miskien 5 pakkies gery het, dan kon ek vir myself gesê het, maar jy het vir jouself gesê, jy gaan 'n besigheid begin, wat gaan jy maak met dit wat jy gesê het? En daarvandaan het ek net gegroei, en vandag wanneer ek in kort nou net verlede week het ek so 'n moeilike week gehad in die sin dat ons bakkies is op tyd gediens, maar onvoorsiene, kom ons maar nou onvoorsien. Toe ons bo reeds in die Noord-Kaap 'n groot breakdown gehad, maar dit het my weer gemotiveer terug, soos jy sê, aan my begin. Ek kan nie dat een terugslag my sommer nou my skouers laat lam lê nie.
En dit is die dryfveer dat as ek die rede hoekom ek gesê het ek wil 'n beter lewe en ek kan dit wat ek van my gesê het toepas, het my baie deurgedra te danke aan die krag en genade van Daai deursettingsvermoë, die ondersteuning, ook die goddelike krag wat jy sê wat jy het om dit deur te dra, weet, al die pad deur te dra. En dit is nooit 'n belofte dat dit altyd gelykpad gaan wees nie. Daar gaan altyd seker goed wees, jy weet. Maar dis juist die karakter van entrepreneur om deur te druk. Ek meen, dis nooit net lekker nie. Dis moeilik ook. En waar daar 'n struikelblok voor jou pad is, maak jy maar altyd 'n volgende paadjie om verby te kom, né? Yes, Dis die belangrikheid. Yes. Ek wil nog op 'n terugstaan, jy het vir my klaar genoem vir die voertuie en die eerste wantanbakkie wat nou moeg gedraai het, soos jy sê, en hoe hy vervang is en hoe dan nou reeds 4 in jou vloot is. En jy het ook vir my so van die lyn af genoem dat jy nou ook amptelike kantoor in George het waar die mense natuurlik kan gaan raakloop. Ja. Dit wys vir my klaar jy die stap gevolg van amper die informele besigheid na 'n meer formele kant toe vir die besigheid. En dis wat ons wil hê. Dat die entrepreneurs moet ontwikkel van 'n vlak af waar jy begin uit jou eie huis en uit jou eie spasie tot by 'n plek wat jy in die formele ekonomie kan deelneem. En dan praat ons nou van hierdie inklusiewe omgewing waar ons natuurlik kan saamwerk met ander besighede wat jy baie goed genoem het, Ryten en die ander besighede. Ek weet die mark, die koeriermark is nie maklik nie, dit moet baie moeilik wees. Jy het so 'n geheime woordjie gebruik. Wat maak jou besigheid uniek? Hoekom kan jy nog steeds na 7 jaar sê ek is nog steeds in besigheid en ek het gegroei en ek gaan regtig nog steeds groei? Wat maak jou besigheid uniek? Dr. Willie, daar's 'n aan die besigheid sê hulle die kliënt is koning. Nou vir my drywers, of ek het nie drywers, ek het 3 manne wat ry, maar ek het hulle sommer in te gooi as kontrakteurs. Ja. Sodat hulle ook kan groei. Okay. En dan het ek nou een Edmund dan. Wat ek vir hulle sê is dan, jy gaan om vir daai persoon 'n seëning te wees in die sin dat jou diens gaan van so aard wees dat die kliënt, wanneer jy môre nie aflei nie, moet vra waar is jy? So ons kliëntediens is nie dat die kliënt net koning is nie. Ons wil vir die kliënt, wanneer ons wegbeweeg, nadat ons hom ontmoet het, 'n gevoel kry van satisfaksie, die feit nie dat hy net sy pakkie ontvang het nie, maar dat daar 'n ander ontwikkeling is in die ontvanging van sy pakkie. Dat sê mos 'n tipe van 'n atmosfeer afgee, so Yes, lekker geur afgee as jy omkom van vriendelikheid, goeie vroet, dat ons jou weer wil sien en hoop ons sien jou weer binnekort, né? Ja. So dis jou basiese geheim, né? En natuurlik glo ek ook natuurlik die beheer van jou besigheid in terme van die administrasie en finansies speel 'n belangrike rol, anders sou jy nooit gegroei het nie, anders sou jy op pad geval het, né? So daai is baie mooi in beheer ook. Ja, ons het 'n boekhouer. Ons sê die dametjie wat ons boeke doen, sy kom ook saam met my van ons kan sê basis van scratch af, het sy my gewys. Ons het natuurlik soos jy weet aan die boek begin. Ja, natuurlik. En later na 'n stelsel oorbeweeg. Okay. En sy kom haar taak goed. Sy kom goed op haar taak wat sy doen. Okay. En die belangrikheid van boekhouding is vir jou uiters belangrik of nie? Daar's 'n segging wat ek altyd noem dat ek wil nie die government skrik nie. So dit is so dat ons administrasie moet altyd net so belangrik soos ons operasionele afdeling, want dit loop hand in hand, want as jy een link van die ketting breek, dan benadeel dit die hele besigheid. So ons probeer en ons doen soveel as moontlik al ons aspekte van ons besigheid by die boek. Maar voor ek nou weer gaan breek vir 'n stukkie musiek, het ek een belangrike vraag wat ek bietjie met jou wil debatteer vanmiddag. Ek meen jy sit nou net so bydekant daardie jeugbracket wat ons van praat. Gegee in die feit wat ek genoem het toe ons begin het om te sê die geweldige groot werkloosheid in die land, dan praat ek nou van jong mense. Hoe gaan jy as Lambert vanmiddag hier oor die lug waar daar 200,000 luisteraars na ons luister? Wat gaan jy vir die jong mense van vandag sê in terme van entrepreneurskap en die pad wat jy geloop het? Wat kan jy met hulle deel hoe om hierdie pad te loop? Die eerste ding dalk is hulle moet besef dat hulle self het 'n talent in hulle self. Wat is dit? Dit waarvoor hulle lief is. Nie net waaraan jy goed is nie, maar waarvoor is ek lief? Want ek byvoorbeeld, ek wil baie graag 'n dokter geword het, 'n mediese dokter.
maar dis nie my, ek vind nou uit, dis nie my veld nie. Verstaan? Maar nou wat ek sê is, hulle moet uitvind, of nie uitvind nie, want hulle weet, net hulle kan, ons kan vir hulle miskien 'n riglyne gee, maar hulle moet uitvind waarvoor is hulle lief. En dan moet hulle vir hulle sê, ek kan. En as hy gesê het, ek kan, dan sê ek gaan. Nie ek wil nie, want dan die nog steeds 'n keuse, maar ek gaan, so jy het jou mind vasgemaak. En dan moet hulle besef, dit sal nooit maklik gaan nie. Maar hoe harder jy werk, hoe meer satisfaksie gaan jy self kry in dit waarin jy gebou het. Want dit is maklik om by u te kom en te kom werk, en ek werk my op in die ranks, en ek is eendag ook 'n direkteur, maar jy voel die satisfaksie as ek het self nog opgestaan. Ek het hierdie ding by die horings gepak. Ek is miskien nog nie waar ek wil wees nie, maar dag vir dag streef ek daarna om te kan kry dit waarvoor ek my goals stel. En hulle goals moet baie eenvoudig wees. Ek vat dit van my af, toe ek begin het ek begin met 'n groter prent. En soos die jare aanbeweeg het, en ek geleer ons vat hom dag vir dag. In die sin dat jy het 'n geprojektiewe syfer daarvoor, of 'n doelwit, maar jy moet hom vandag vat, môre, sodat hulle weet, ons weet ook die werkloosheidssyfer. En net ek self kan 'n verskil daaraan maak. U kan vir my 'n geleentheid bied. As dit nie uitwerk nie, gaan ek terugstaan. Maar as ek die geleentheid aangryp en sê nee, maar ek gaan die ding beweeg, dan ek glo nie ons kan misluk nie. Belangrike woorde, nie ek wil nie, ek kan is 'n besluit, daadwerklik 'n besluit. Ek meen, dit kom als oor 'n besluit dat ek dit gaan doen. Jy het ook gesê, dit gaan nie maklik wees nie. Inderdaad so, nee? Yes. Maar dit gaan ook nie vinnig gebeur nie. Moenie verwag dat jy vandag begin en môre is jy nou skielik ryk nie. Dis 'n hele proses. En jy gaan jou deurentyd as mens moet opvul en aanvul, jy weet. En obvious, baie belangrik ook dat jy mense rondom jou het. Ja. Jou familie, jou kerk, jou gemeenskap wat jy kan opbou, deurentyd opbou. Dan moet jy op jou hande dra, jou sterk hou. Yes. Dat jy kan vorentoe gaan, jy weet. Dat jy nie kan terugval nie. Ja. Terugval moet gebeur, ons moet 'n fout maak, ons kan foute maak, maar uit ons foute moet ons kan leer om net vinniger die volgende fase vorentoe te vat. Ja. Absoluut. Lambert, jy's 'n groot voorbeeld vir ons. Baie dankie. En baie geluk met jou besigheid. Ons hou jou natuurlik dop nog al die pad. Jy dink die son hou jou dop. En ek wil graag net hê voor ons nou gaan breek vir die musiek, kan ek dalk vir jou vra om vir ons luisteraars te sê waar kan hulle vir jou raakloop? En in jou kantoor en natuurlik hoe kan jy jou kontak, jy weet, hoe kan hulle vir jou dienste gebruik maak? Ja. Ons het mobiel begin. Ons is besig met 'n landlyn. Ons is besig, die tegnikus is besig om dit in, maar ons is nog steeds mobiel. Op ons selfoonnommer is ons op 079 618 9035. E-mailadres is lhncouriers, Engelse couriers, @gmail.com. En dan ons office is in Office 11 Donerail House, in Donerail Square, daar in die sentraal van George. Dit is net aan die agterkant van Shoprite. Daar is so groot vaal gebou. Ons is besig om ons advertensieborde nog op te sit daar. Maar jy kan net daar so kom, of jy kan ons bel of ons e-mail stuur en ons sal so gou ons daarby uitkom. Met 'n groot vriendelik is jy daar met die pakkie en al die weet. Yes, en hoe ver beweeg jy rond in die streek? Soos ek sê, ons doen op die oomblik George, Mosselbaai en Nysna daagliks. Ja. 2 weekliks doen ons die Groot Karoo, dit is Victoria Wes, Lockston, Carnarvon doen ons maandag. Goed. Ons doen Dinsdae, Lensburg en Sutherland. En dan afhangend van die kliënt se versoek, doen ons ook landwyd aflewerings. Absoluut. Nou, dis die man wat so praat, Lambert van LHM Couriers, en net daar hy self in herhaal 079 618 9035. Maak seker as jy behoefte het vir koerier vir die pakkie wat dringend moet gaan en dis 'n vriendelike gesig wat aan die ander kant aflaai. As jy nou iets vir jou skoonma wil stuur, kry maar iemand anders want sy moet bietjie nors wees. As jy nou iets vir jou meisie wil stuur, maak seker jy gebruik van Lambert se dienste dat 'n vriendelike gesig aflaai, nee, is ek reg?